Yes, goeiemiddag luisteraars en goeiemiddag julle. En jy weet, ek het met die COVID-19 het ek besluit, nee, ek kom plaas toe en ek is nou rustig by die plaas, jy weet. So, ek het vir my in gemakkelijkheid ingestel, jy weet, dat as 'n boerder, verstaan jy, en iemand wat belangstel in vee en skape en bokke en al die natuurlijke diertjies, verstaan jy, klein diertjies en groot diertjies tot by papegaaie en so aan. So dis vir my van kardinale belange om altyd in te kyk, verstaan jy, om altyd diertjies te besit en altyd so aan en so aan. So ek gaan vir julle vanmiddag, gaan ek vir julle leer vat tussen my diertjies en dan gaan julle sien nou watse diere presies ek besit. Watse diertjies het ek, verstaan jy, want ek het alle ranne diertjies het ek, verstaan jy, fyn diertjies en groot diertjies. So dit maak my vir my middag 'n saakie, verstaan jy, net solang jy ingekom het en jy dit draaitjie kom gemaak by die plaas, is dit vir my regtig, is dit vir my uit my hart uit, is 'n kardinale belange om vir julle vanmiddag hier by die plaas te. Ek gaan vir julle 'n bietjie deurvat, so 'n klein toertjie gaan ek vir julle deurvat sodat julle kan sien wat ek als hier besit op hierdie plekkie.